livre du book from Colossians. Et dans ce Colossians, ons het Colossians hoofstuk 1, 2 gehanteer. En ek weet ek was een bietjie lank. En ons het een bietjie, ek dink ek wil net so vinnig net gauw een bietjie opsomming maak van wat ons gesê het. En dan wil ek hoofstuk 3 hanteer. En ek dink hoofstuk 4 sal vir hom dan automatisch vir jouself dan die dinge antwoord wat daar te antwoord is. Ons het gekyk dat hy Paulus, soos ek gesê, Paulus het nie die gemeente gestig nie. Iemand anders het die gemeente gestig. En die rede hoekom Paulus Kolossense in 'n dieper geestelike dimensie invat, is omdat hy nie self was toe hy met hulle gepraat het oor die evangelie. So hy gee skriftelik 'n dieper insig deur die boek van Kolossense wat hy in sy ander boeke gee. En dit is wat baie mense dan misvat en hulle dink Kolossense is sommer net omdat dit 'n klein boekie is, sommer net 'n oppervlakkige boek, maar is werklik, ek dink die diepste boek wat Paulus ooit geestelik ongeskryf het is Kolossense, want soos ek sê, hy was nie teenwoordig in die gemeente nie, hy moes op skrif probeer vastlê wat hy normaalweg aan die ander mense sou oordra in sy gesprek. Ons sien dat Paulus sê dat dit was, daar is een hoop wat in die hemel weggelê is, daar is een hoop. En ons het gesien dat as ons met hierdie hoop verder deurgaan, dan raak hierdie hoop naderhand 'n verborgenheid. 'N verborgenheid. Alright? Skryf ek duidelik in, jong, dit raak 'n verborgenheid. En dit is waar die dinge sê draai kry, sê, hy skryf van die heiliges en die gelowiges, ons het gesien die heiliges, daar is niks meer wat Paulus kon sê, wat hierdie mense moet doen, om hulle meer heilig te kry nie, dit gaan alles oor die kennis wat Paulus vir hulle gee. Ons gesien dat Christus was die eerstgeborene van die hele skepping, en ons het gesien hierdie skepping is elkeen wat in Christus is, wat 'n nuwe skepping geword het. So Paulus kon vir hulle niks meer gee om hulle heiliger voor God te kry nie, alles gaan oor die prys wat Jesus Christus vir hulle betaal het, en Paulus sê hy het gekom om hierdie wil van God, of die woord wat God hom gegee het, te vervul. Alright? Hy moes dit tot die einde toe uitdra, hy moes sê, wat God hom gesê het, moet hy bekend maak, en hierdie verborgenheid gaan alles oor die wil van God. Alright, gaan alles oor die wil van God. Ok, kom ons probeer dit daarvan af sê. En hierdie hoop, ek wil nie sê hierdie hoop is daar gesê nie vir iets wat eendag gaan gebeur wanneer die bazuin blaas en Jesus kom op die wolke nie. Hierdie hoop is, soos ons gesien het, was al reeds werksaam in hierdie gemeente. Dit is iets wat al reeds plaasgevind het, en hy sê soos wat julle die genade van God in waarheid leer ken het, is hierdie hoop besig om meer en meer in julle lewe te groei. So dit kan nie 'n plek wees nie, dit moes iets wees wat God wou bekend gemaak het, wat die mense moes weet. En Paulus, ek wil amper sê, die einddoel van die boodskap van God, of die klimaks van die boodskap wat God hom gegee, is omdat hierdie wil dan aan die kerke bekend gemaak moes word. En dis wat Paulus breedvoerig in Kolossense uitspel, hy spel het breedvoerig uit. Hierdie hoop, soos ek sê, is nie in posisie nie, en hierdie hoop kan net ontdek word, soos wat Paulus gesê het, hy bid dat God ons wysheid en geestelike insig sal gee omtrent die genade. Right? En dit is wat Paulus, wat hierdie geestelike insig het, sy gebed is, en hy vra dat God hulle sal, ek amper sê, hulle gemoed sal open om te kan insien wat God vir Paulus gesê het, wat hy wil hee, hulle moet verstaan. Ons het gesien dat hy sê, ons is deelgenote van die heiliges in die lig, en die heiliges in die lig is hulle wat vernuwe is in die gemoed van hulle, of in die gees van hulle gemoed,
om die verligting te kan raak sien wat God in Christus gemaak het, wat hulle oorgebring het van die koninkryk na duisternis na die koninkryk van lig. Ons het gesien dis ons wat of hierdie deelgenote of 'n erfdeel van die heiliges in die lig is hulle wat alreeds die verligting weet, die verligting verstaan en dat hy hulle oorgebring het daar. Ons het gesien dat Jesus was die beeld. Alright. En hier is baie belangrik dat ons dit weet of die beeld van die, hoe moet ek sê, van die onsigbare. Alright, hy was die beeld van die onsigbare God. So die enigste manier hoe God sigbaar kon geword het, was deur die lewe van Jesus Christus. Alright. Jy sal vir my sê, maar die Ou Testament sê dat God het van aangesig tot aangesig met Moses gespreek. Al hierdie dinge is maar net 'n manier dat hoe God bekend was aan die persoon aan wie hy verskyn het. Alright. Die hele Ou Testament in die tabernakel kon die heerlikheid van God net ervaar word wanneer hy van die genade troon af of die versoendeksel deur die serafs met die priesters en die hoofpriesters kon praat. Dis die enigste manier hoe die heerlikheid van God, hulle het net die heerlikheid van God geken. Abraham, sy ervaring met God was, twee engele het met hom gepraat. So, ons sien dat God kon in sy wese as persoon nooit gemanifesteer het nie. Hy kon net gemanifesteer word op die manier wat vir hulle bekend was. Ok, dis ok, dan. Ok, dan ons sê, hy was die eerstgeborene van die hele skepping, en ons is deel van daardie skepping, en Paulus wil God se wil uitspreek, of hy wil het bekend maak, sodat ons kan weet wat die grootheid van hierdie verborgenheid is, en hy duidelik vir ons sê dat die verborgenheid is, dat Christus in julle die hoop van die heerlikheid is. Nee, ons julle onthou dit nog? Ok, so, Paulus spel baie duidelik uit dat Jesus het die prys betaal in sy vlees. Het hy die prys betaal so dat ons heilig onberispelik voor God kan wees. Met ander woorde, hy maak dit baie duidelik, sonder gebrek, heilig onberispelik voor God. Daar is niks wat enige iemand meer moet doen om in die vlees iets te kan doen om God te behaag nie. Hoekom nie? Want ons is besny in die besnydenis van Jesus Christus deur die sondige vlees af te lê, né? Die sondige vlees is afgelê. Met ander woorde, ons behoort nie aan 'n Jesus Christus van die vlees nie. Ons behoort aan 'n Jesus Christus wat uit die doodheid opgestaan het en ons steekbeeld is daarvan. Ons doop ons en ons staan op 'n nuwe lewe in Christus. Ons vlees is besny in die besnydenis van Jesus Christus. Ok, ons verstaan dit so. Hy sê ons in Efesiërs, as 'n vrou aan 'n man behoort en hierdie man sterf, is hy vry van die wet van daardie man om aan 'n ander een te behoort. Nou Jesus Christus is gesterf, ons wat onder 'n sekere wet was, het Jesus Christus gesterf vir daai ding en ons behoort aan 'n nuwe wet, aan 'n nuwe een waarmee ons getroud is aan hom wat uit die dood het opgestaan het. So niks in die vlees kan God behaag nie, behalwe wat God manifesteer kan word in ons vlees. Dit is die enigste, alright? So niks wat ek in my vlees kan doen, kan enige iets bydra aan die prys wat Jesus Christus betaal. Ek wil nie weer so lank die hele ding, maar ek moet. En Paulus is baie duidelik dat hy ons waarsku in Kolossense. Hy sê, moenie dat mense leeringe, al het hy ook baie in engele en geweldige insig het in dinge wat hy nie gesien het nie, moenie dat dit jou beïnvloed om dat jy minderwaardig is en sekere dinge wil doen om by te voeg vir wat Jesus Christus alreeds die prys betaal het. Jesus Christus het die prys vir eens en vir altyd volkome betaal. Hy maak eintlik die stelling, hy sê die volheid van die Godheid was in hom liggaamlik en jy is volkome in hom. Ons is toegemaak in Jesus Christus. Niks wat die vlees doen, kan my van God skei nie. En niks wat die vlees doen, kan my nader aan God bring nie. Baie belangrik om dit te doen. Ek kan niks doen om nader aan God te doen, te kom nie. Want hy het by my kom woning maak, soos wat in is vir ons die ding daar geteken het. Ek is die huis, ek is die tempel
Ek is die woonplek. So ek kan nie nader aan God kom nie. Ek kan net meer insig kry van die grootheid van die inwoning van God binne in my. En dit is wat Paulus aan die boek van die Kolossense wil bekend maak. Right? Sê, ek kan niks vir jou saligheid doen nie. Jy is salig, jy is heilig, jy is geregverdig. Ek kan niks daaraan doen nie. Maar ek kan jou insig gee. Wanneer ek jou kennis gee, en ons gaan dit nou sien, wanneer ek jou kennis gee, gaan dit jou help om hierdie dinge wat Jesus die oorloper is, stil het manifesteer in jou leven. Ok, kom ons aan. Hy sê, en as gevolg van die dood en die opwekking, is alles uit die weg uitgeruim, wat jou voor God kon aankla. Alles is uit die weg uitgeruim. Daar is niks wat jou kan aankla nie, die skuldbrief is uit die weg uitgeruim, dis aan die kruis vasgenaam. Daar is niks wat jou voor God kan beskuldig nie. Right? Absoluut niks kan jou beskuldig nie. Al maak jy 'n fout in jou lewe, dan is niks wat jou kan beskuldig nie, want die beskuldiging is uit die pad uitgevat. Daar is niks wat jou kan aankla nie, die aanklag is uit die pad uitgevat. So, wanneer God sien, dan sien hy Christus, is al wat hy sien. Daar is nie aanklag nie, daar is nie beskuldig nie. Christus het dit alles uit die weg uitgeruim, hy het aan die kruis vasgenaam, en hy het oor dit getriomfeer. Alright? So daar is niks wat jou voor God kan aankla nie. Dis baie belangrik dat ons dit moet weet. En hy sê, hy is die eerstgeborene van die hele skepping, en ons weet dat wat in Christus is, elkeen wat in Christus is, 2 Korintiërs 5:17, is 'n nuwe skepping. Alright, so elkeen wat in Christus is, is 'n nuwe skepping in Christus Jesus. En hy is die eerstgeborene van hierdie hele skepping. Met ander woorde, hy is die eerstgeborene, hy is die hoof, hy is die voorloper van elke nuwe skepping in Christus Jesus. Ok, ek dink dit is die hele ding wat ek so gevat het, saamgevat het, want Christus, in hierdie nuwe skepping, is daar nie meer man, of vrou, of jood, of griek, of slaaf, of vryman nie. Dis Christus is vir almal in alles, en alles is vir hom. Dis waaroor dit gaan. En dit is die hoop van die heerlikheid waarvan Paulus praat, die hoop van die heerlikheid van hierdie verborgenheid, want dan is Christus in julle die hoop van die heerlikheid. En dit is wat God vir Paulus die opdrag voorgegee het, laat hierdie heidene asseblief weet, dit is wat ek vir hulle gedagte gehad het. En Paulus wil hierdie wil dan nou bekend maak aan hierdie heidense of hierdie heidense kerk. Ok, en dan wil ek vandaan, wil ek dan voortgaan in hoofdstuk 3. En soos ek sê, as ek hoofdstuk 3 deurgewerk het, sal hoofdstuk 4 vir jou automatisch net in plek val. Want dit is, hy sê, as jy dan saam met Christus opgewek is, soek die dinge daarbo waar Christus is, en aan die regterhand van God sit. Ok, kom ek skryf dit nie, kom ek sê dinge daarbo, En ek wil jou vraag, kom ons hou net 'n bietjie nugter die ding in gedagte. Die dinge daarbo waar Christus aan die regterhand van God sit. Hy sê, bedink die dinge daarbo, right? En nie wat op die aarde is nie. Want julle het gesterwe en julle lewe is saam met Christus verborgen in God. Okay, right. Kom ons bedink die dinge daarbo. Ek wil jou sê dat Christus is verhewe bo elke owerheid, bo elke mag, bo elke heerskappy. Hy is verhewe bo elke ding wat hom voor God kon aangekla op die aardse lewe. Nou sê hy, en julle het hy lewend gemaak. Sê hy dit? Want julle het gesterf en julle lewe is saam met hom. As julle dan saam met Christus opgewek is, soek die dinge daarbo. Met ander woorde, hy sê, Christus wat bokant elk hierdie dinge is, ons moet ons daai dinge besoek, of daai dinge soek, waar ons bo owerheid, bo mag, bo heerskappy is, bo elke ding in hierdie lewe, wat jou voor God kan aankla, jy is bokant dit. Hoor jy wat ek sê? Elke iets wat jou kan aankla, Christus het jou verhef na 'n posisie, bokant dit.
So niks kan jou voor God aankla nie. Jy is bokant die aanklaer van die broeders. En die aanklaer van die broeders is gewoonlik die vyand en is gewoonlik die wet, is gewoonlik mense wat gebrandmerk is in hulle eie gewete, is gewoonlik mense wat leringe het van godsdienstigheid, is gewoonlik mense wat insig het en sê dat engele het hulle besoek en al hierdie goed. God sê, bedink die dinge bokant dit. Alright, moet nie dat die dinge jou beïnvloed en jou afbring van die standaard waarin Christus op die posisie waarin Christus jou geplaas het nie. Moet nie dat het jou beïnvloed nie. Daarom sê, kom ons bedink die dinge wat bo is. Hoekom die dinge wat bo is? Want hy wat bo is, is oorwinnaar. Alright, die ou wat staan onder aanklagte van ander broers en skuldig voel oor aanklag wat teen hom is, kan nie 'n oorwinnaar wees nie. Christus sê, elke aanklag, elke beskuldiging, elke mag, jy is bokant dit, want jy is saam met Christus opgewek, en ons moet ons besig hou met dinge wat bo dit is. Moet ons nie besig hou met as iemand 'n beskuldiging teen jou aanhou nie, moenie deel raak of laat vasgevang of betrokke raak met hierdie beskuldiging nie, want jy is vry gemaak van die beskuldiging. Dit gaan niks maak teen jou kunskap nie, maak nie saak wat die beskuldiging ook al is. Is dit heilig? Daarom sê, bedink die dinge wat daar boos, nie wat op die aarde is nie. Wat is op die aarde? Alles wat ongeskik is of ondergeskik is aan die hoër posisie, right? As ek dit kan sê, die hemel is my troon. En die aarde, as ek hierdie kan sê aarde, is die voetbank. Die voetbank van my voete. So as ek die dinge dink wat daar bo is, elke ding wat dan van hierdie aardse leerstellings of sienings of insig of leringe ook al wil bring, is dan onder my voetbank. Met ander woorde, ek triomfeer behoort. Hoor wat ek sê? Met ander woorde, is ondergeskik aan die kind van God as hy weet wat sy posisie in Christus Jesus is. As hy weet wat die wil van God is, as hy weet dat Christus in jou is die hoop van God se heerlikheid, dan is hierdie dinge ondergeskik aan die posisie waarvoor Christus die prys betaal. OK? Hy sê, want julle het gesterwe en julle lewe is saam met Christus verborge in God. Ons het verlede week gepraat van die verborgenheid van die Vader, God, die Vader en van Christus. Nou, jou lewe is verborge saam met Christus in God. Met ander woorde, dit is 'n eenheid. Ja, dit is 'n rauwe ding om te sê, maar dit is 'n eenheid. As dit God is hierdie, waar is ek? As dit Jesus is, waar is ek? Met ander woorde, ek is verborge in God. Ek is toegesluit in die Godheid, as ek dit so kan stel, en niks kan my laat uitstaan van die Godheid nie, maak nie saak wat die beskuldiging is. Prys die Here. Met ander woorde, as hulle God sien, is ek binne in die Godheid. En niks wat enige iemand sê, kan my uit die Godheid haal nie, want God kan nie sondig nie, God kan nie oortree nie, God kan nie aangekla word nie, die saad wat in my is, kan nie sondig nie, kan jy sien hoe die skrif homself beantwoord, en ek is verborge in God, en niemand kan my uit God uithaal nie. Prys die Here, ek is verborge in God. Nou, die groot ding waaroor ek moet praat, wanneer Christus ek lewe ons in God, wanneer Christus, vers 4, wat ons lewe is, geopenbaar word,
dan sal julle saam met hom in heerlikheid geopenbaar word. Prys die Here. Nou wil ek vanmorgen vir jou sê, gaan Christus terugkom aarde toe, sonder iemand wat die volle insig het, dat hy verborgen in God is, kan Christus terugkom, hy kan nie. Christus kan nie weer gesien word nie, tensy my lewe wat verborgen in God is, om kan openbaar, kan niemand Christus weer sien nie. Hy gaan homself nou antwoord, hoekom ek sê dit met uitdrukking, niemand kan Christus of God ooit weer sien nie, want my lewe is in God verborgen, en net my lewe kan God geopenbaar maak. Right, ek wil nie antwoord, wanneer was God gesien? Toe Christus op die aarde gewandel het. Die enigste sigbare wese, as ek het so kon stel, wat God bekend kon maak, was Christus in die vlees wat gebore is na die beeld van sy skepper. Sy skepper. Wie het hom gemaak? Prys die Here, die magpersone. Wie het hom gemaak? God die Vader deur die Gees het Christus vlees laat aanneem en hy is die beeld van sy skepper. So die enigste manier hoe God sigbaar kon word is deur die lewe van die Here Jesus Christus op die aarde. Ok. So my lewe wat in Christus verborgen is, is die enigste manier hoe God weer sigbaar kan word. Ek gaan dit nou vir jou uit die woord te gaan. Is die enigste manier hoe God weer sigbaar kan word, want ek is in God verborgen, en God is in my verborgen. En die enigste manier hoe hierdie dinge in my lewe werksaam kan word, kan posvat in my lewe, as ek insig gee waarvoor Jesus die prys, of as ek insig het waarvoor Jesus die volle prys betaal het. As ek dit nie weet nie, en my nie besig hou met daai goede nie, dan kan God nie in my gewete, in my lichaam, in my siel en in my gees pos aanneem nie, of gestalte kry, so dat hy weer my lewe kan openbaar word. So, wanneer gaan Christus terugkom in die jaar 2000, in die jaar 6000, in die jaar 10000, hy kan nie weer geopenbaar word nie, want die Seun van die mens sal nie weer kom om what come a second time unto sin. Verstaan ons dit, want mense hou hulle besig met 'n godsdienst van sonde om hemel te maak, terwyl Christus die prys vir sonde betaal het, en hy mag hom geopenbaar te word deur hulle wat kennis en insig is wat hy geskep is na sy beeld. Maak dit sin? As dit nie sin, maak dit net jou saam so bykie sin. Jy sal dat hy net bykom. Hy sê, maak dan dood julle lede wat op die aarde is. Hoor nie wat hy sê. Nou sê vir jou, en hier is waar baie mense die klei trap. Nou sê maar, die Here sê, ek moet nie sondig nie. Dis nie wat hy sê nie. Hy sê, maak dood jou lede wat op die aarde is. Bedink die dinge daarboe, maak jou lede dood, moenie jou besig hou met sonde en die dinge wat jy dink jou verbied of verhinder om in Godse wetstryd te kom nie. Maak, kry dit uit jou lewe uit, want dit is die dinge wat jou gedagte besig hou, so dat jy nie in jou gedagte vernuwe kan word om geherskep te word na die beeld van jou skepper nie. Maak dit nou sin, ek dink dit maak geweldig sin, maak dood aan julle lede wat op die aarde is, want hierdie vlees ding van jou, Christus het die prys betaal, jy is besny in hierdie ding weg van sonde af, ek is uitgesny, sonde is uitgesny, dis uit jou vlees uitgesny, maak dood man, kry dit uit jou kop en kry dit uit jou hart en kry dit uit jou gedagte, maak dood julle lede wat op die aarde is, moenie jou besig hou met dinge wat benede die standaard is op die posisie is wat God jou mee verplaas het, moenie julle daarmee besig hou. Maak dood in julle lede wat op die aarde is, namelijk hoerering, onderin het hartstok, slechte begeertes en gierigheid, wat afgode dienst is, ek is in vers 6 nou,
waardeur die toorn van God oor die kinders van ongehoorsaamheid kom, waarin julle vroeër gewandel het, almal het dit gemis. Jy sien, almal het dit gemis. Almal het dit gemis. Vers 6, ek het met die doel vinnig gelees. Vers 6 sê, waardeur die toorn van God oor die kinders van die ongehoorsaamheid kom. Was jy ongehoorsaam of is jy ongehoorsaam of het jy gehoorsaam geword aan die evangelie van Jesus Christus? Ek het gehoorsaam geword, ek het die prys aanvaar, so dit is nie op my lewe van toepassing. Hy sê, kry dit uit jou hart en kry dit uit jou gedagtes uit. Kan jy sien hoe mis een mens een woord waarin jy ook vroeger gewandel het toe jy daarin geleef het, kan jy sien, is alles verlede tyd. Nou moet jy dit ook alles aflei, namelijk toorn, woede, boosheid, lastig, staal uit jy mond, lieg nie vir mekaar nie, omdat jy die ouwe mens met sy werke afgelei. Alright, kan jy sien wat Paulus sê? Hy sê, man, kry jy goed uit jou lewe uit. Dit gaan nie jou keer om dat jy nie een dag, soos wat hulle sê, hemel gaan maak nie. Dit gaan jou nie keer nie. Dit beïnvloed jou net met jou denke as gevolg van jou posisie in God, beïnvloed dit jou denke. Dit beïnvloed jou siening. Dit beïnvloed dit wat God vir jou gegee. Dit beïnvloed dit. Dit maak jou nie ongered nie. Dit vat net dat jy langer word, dat die beeld van God in jou lewe geskep word. Dit is al wat hy vir jou sê. Hy sê nie, jy gaan hel toe nie. Hy sê nie, jy gaan hemel mis nie. Hy sê net, dit vat langer vir die beeld van God om in jou lewe geskep te word, of geherskep te word, so dat jy geopenbaar kan, of God geopenbaar. En jy met die nuwe mens beklee het, luister, en jylle met die nieuwe mens beklee het, wat vernieuwe word, die kennis, na die beeld van sy skipper. Dis hoekom Paulus vir hulle kennis en insig gee. Hy sê, hoe meer kennis ek vir jou gee, hoe meer maak ek jou bewus van die beeld van jou skipper. En hoe meer ek die beeld van jou skipper aan jou bewus gemaak, hoe makkeliker gaan dit vir jou wees wat in God verborgen is, om die beeld van jou skipper weer te gaan laat openbaar word. Nou sê mense, maar hierdie ou het 'n groot salwing op sy lewe, en daai ou het nie 'n groot salwing nie. Nee, God is nie verdeeld nie, God is nie klein en groot nie, God is nie in verskillende vlakke nie. Hierdie ou is net meer bewus van sy posisie in Christus wat hy is. Dis al wat dit is. God se idee is die volle gestalte van die volle grootte van Christus. Dis wat God in sy hart het. Hy wil nie, jy moet 'n bietjie salwing en jy moet 'n groote salwing en daai moet 'n groot salwing omdat hy geweldig baie gevas en bid het nie. God se gedagte is die volle grootte van die volle gestalte van Jesus Christus. En Jesus Christus het die beeld van sy skepper uitgedra en God se wil is dat die beeld van jou skepper uitgedra moet word. Nou moet jy jouself die vraag af, wie demonstreer ek, wie stel ek bekend, wie openbaar ek? Nou Christus kan net geopenbaar word, wanneer ek die beeld van my skepper vervolmaak het in my lewe, deur kennis en insig vir wat hy vir my gedoen het. En wanneer ek hierdie kennis en hierdie insig deel van my lewe maak, dan kan Christus, wat my lewe is, geopenbaar word. Want my lewe is ons verborgen saam met Christus in God. So wanneer gaan Christus weer geopenbaar word? Wanneer Christus wat my lewe is geopenbaar word, word ek saam met hom geopenbaar. Met ander woorde, as ek dit dan so kan sê,
as ek op daai punt kan kom, die kennis en die insig het, wat Christus gehad het, toe hy die beeld van sy skepper tentoongestel, as ek op daai punt kan kom, dat ek die beeld van my skepper kan openbaar, dan sal plaasvind wat die skrif sê, verganklikheid sal met onverganklikheid verander. Julle wil die nuwe mens bekleed wat vernuwe word tot kennis na die beeld van sy skepper, waar daar nie Griek, Jood, besneden, onbesneden, barbaar, slaaf, skif, vryman is nie, maar Christus is alles en in almal. Wat is die verborgenheid wat Paulus sê? Christus in julle, die hoop van die heerlikheid. So wanneer Christus in sy volheid, die kennis in jou, kom ek sê, amper gebore word, dan kan die heerlikheid van Godse wil geopenbaar word, en die heerlikheid van Godse wil geopenbaar word, dat God weer aan die wereld sigbaar kan maak, of sigbaar kan word, wie die skepper is. En ek sien die ongeloof. Nou sê Paulus, bekleed jou dan as uitverkorenes van God, heiliges en geliefdes met innerlijke ontferming, goedertierenheid, nederigheid en sagmoedigheid, lankmoedigheid en verdra mekaar en vergewe mekaar as die een teen 'n andere klag het soos Christus julle vergewe het, so moet julle ook doen. Hoekom sal Paulus daai stelling maak? Want hy weet, jy het geen aanklaar nie, so hoekom sal jy iemand aanklaar? Christus het jou ten volle vergewe, ten volle vrygespreek, ten volle heilig gemaak, ten volle onberispelik gemaak. Hoekom sal jy iets teen jou naaste koester? Wanneer jy jou gedagte met hierdie dinge besig hou, beroof jy jouself van die dinge wat daarbo is om geherskep te word na die beeld van jou skepper. Maak dit sin, jong. Dit maak sin. Daarom sê, moet jou nie, dat enige iets jou beroof van die prys wat daar in Christus Jesus is nie. Hoe meer jy jou besig hou met ander mense se foute, hoe minder tyd kan jy spandeer dat jy bo dit verhewe is. Bekleed jy bo dit alles met die liefde wat die band van volmaaktheid is en laat die vrede van God waartoe jy ook in een liggaam geroep is in jy harte heers en wees dankbaar. Kan jy sien, hy sê die vrede, alright? Die vrede. Hoekom het Paulus gesê genade en vrede vir julle? Hy sê, gaan julle diep ding openbaar waarmee jy gaan as jy dit hoor gaan skuldig voel dat jy dit nie bereik het nie. Maar hierdie ou het dit ook nie bereik nie. En net so wat God vir jou sê, daar is by jou genade, daar is by jou vrede, hierdie ou het genade en vrede. Dat die woord van God ryklik in julle woon in alle wysheid, leer en vermaan mekaar met psalms en lofsange en geestelike liedere en sing in julle hart met dankbaarheid tot eer van God. Waarom? Hoekom kan ek God bedank? Hoekom kan ek dankie sê aan God? Omdat my siel gered is. Nee man, dis 'n laag standaard. Ek kan God dankie sê dat ek die potensiaal het om sy teenwoordigheid of sy deel te kan uitdra of bekend te maak. En slegs wanneer hierdie ding in my lewe 'n werklikheid geword het, sal Christus weer geopenbaar. Hy gaan kom op die wolke. Die wolk van heerlikheid, waar almal wat in die lig sit, hierdie ding geweet het en het nie gemaak het om Christus, hulle beeld of die beeld van Christus en hulle te skep het terugkom haar, het wy gaan kom op die wolk van heerlikheid, beslis. Wanneer ek en jy Christus 'n werklikheid maak, jy kennis en insig het
van wat God ons mee bedeel het, of die prijs voor betaal het, om sy beeld op die aarde lewendig te maak. Hoor jy wat ek sê? Om sy beeld op die aarde lewendig te maak. 99.9% van godsdienst aanbid 'n dooie God. Het is baie rof om dit te sê, maar het is so. Hulle bid 'n God wat in die hemel sit, baie ver van hulle verwyder. Terwyl die hoop van daai God is binne in jou. Christus binne in jou. Die gesalfde van God. Jy, die gesalfde van God, dra die gesalfde van God. Dra God, verborge in God. En baie mense aanbid 'n afgod. Aanbid 'n ding of iets wat in die toekoms gaan plaasvind waarin hulle nie deel wil hê nie. En hierdie ding kan in die toekoms net plaasvind wanneer jy en ek volkome geherskep is deur kennis en insig na die beeld van my Skepper. Wat jy dan ook al doen, in woorde van daar, doen alles in die naam van die Heer Jezus en dank God die Vader deel. Ander woorde, wat jy dan ook al doen, wat jy dan ook al doen, besef, dat jy woorde is wat jy doen. En dank God, dat jy ook aan dit is. Jou leven verborgen. Hierdie hoop van die verborgenheid is dat jy kennis sal verkry en hierdie kennis jou sal aan ontdek wie jy is en die dinge bedink soos dat wat soos hy dat jy die beeld van jou Skepper kan opneem. Hoor jy wat ek sê, is iets wat ek hier geskryf en dis nie net by my. Hierdie hoop, hierdie verborgenheid is dat jy kennis sal verkry en hierdie kennis jou sal aan ontdek wie jy is, en die dinge bedink soos hy, dat jy die beeld van jou Skepper sal opneem. Hy bedink die dinge wat daar bo is, hoe ek my mense, of my kerk, of my lichaam, sal optel om in 'n posisie te wees waar ek is. As ek dit sal beginne dink, om te dink soos wat hy is, dan sal soos hy, dat jy die beeld van jou Skepper sal opneem. Die beeld van jou Skepper sal jou Skepper openbaar. En wanneer hy geopenbaar word, word jy saam met hom geopenbaar. Maak dood aan die ding wat op die aarde is. Maak dit sin? Maak dit baie sin? Met ander woorde, God sê, moet jou nie besig hou met minderwaardige goed, minder as dit waarvoor Christus vir die prijs betaal het. Christus het die prijs betaal, sodat jy die beeld van jou Skepper sal kan openbaar. En die enigste manier hoe jy die beeld van jou Skepper kan openbaar, is om te weet, kennis te verkry en insig te hê, wat hy vir jou betaal het, om dit te kan maak. En niks minder as die volle gestalte, van die volle grootte, van Christus. En jy kan dit in Efesiërs gaan lees, Efesiërs 4 vers 13. Almal, tot dit almal kom, tot die volle grootte, van die volle gestalte, van die Christus. Die Engels sê eintlik, to the standard of the Christ's own perfection. Dit is wat God in gedagte het. So wanneer gaan Christus by my en jou kom, wanneer ons leven verander sal word, die sigbare, onsigbare, die verganklike, die onder. Wanneer ek besef en uitdra wie in my leven en ek nie my eie leven probeer leven, ek nie my eie redding probeer bewerkstellig, ek nie my eie saligheid probeer bewerkstellig, ek nie my eie goddelikheid of my grootheid wil bewerkstellig met dit wat ek in die vlees doen. As ek dit besef, gaan die vlees automatisch dit aanpas. En daarom sê ek, hou jou besig met dit wat voor is. Maak dit sin? Ek sien die kop is skud, dit maak sin.
Prys die Here, die Here seën u. Baie dankie dat jy